Maar eerst, Skin Renewal se bederfsessies is nou hulle instelling op Minkie. In hierdie reeks help die span van Skin Renewal mense om hulle selfvertroue terug te kry vir 'n nuwe lewenshoofstuk wat voorlê. Kom ons gaan kyk. Heidi, hallo, baie welkom. Baie dankie dat jy my het vandag. Dit is so lekker om jou te ontmoet en ek is seker jy is net so opgewonde vir die reis wat voorlê. Ja, ek is verskriklik, dankie. Heidi, het jy jouself ingeskryf? Ja, ek het, Minkie. Hoekom het jy besluit is dit nou die tyd om in te skryf en hoe het jou velsorgroetine gelyk in die verlede? Ek is 10 jaar geskei. So, ek dink is 'n bietjie tyd om na myself te kyk. Soos ek vir Dr. Janine gesê het, vir die afgelope paar jaar is my dogter en kyk na my moeder. You know, it's my time. Het ons nou kyk where this journey takes us. En wat hoop jy om teen die einde te sien of uit hierdie proses uit te kry? 'n Bietjie meer selfvertroue, net vir myself. You know, do something for myself than just for others. Dit is die rede hoekom ek dit doen. Mm. Oh, jy is verseker op die regte plek en dit is so lekker om jou te hê. Janine, hoe het dit gegaan met die konsultasie? So die konsultasie was baie lekker geweest. Ons het nogal, as ek moet sê, dit was nogal emosioneel. Ek moet myself keer om net nie 'n traantjie te pik nie, maar ek dink vir ons wat baie belangrik is met Hailey spesifiek is wat ons agtergekom het is sy het al haar hele lewe en sy is hierdie persoon wat altyd het hierdie glimlag op die gesig het en sy gee net vir almal altyd en sy kla nooit nie en sy het haar hele lewe vir haar dogter en haar ma en almal net die hele tyd gegee en ek meen sy werk 2 werke op een slag om alles te net te maintain en net deur te druk vir almal anderste en ek dink wat ons besef het is sy het nooit regtig enigiets vir haarself gedoen nie. Sy het nooit in haarself invest of regtig gevoel dis dat sy belangrik genoeg is nie. So wat ons besluit het is ons wil regtig op hierdie body journey gaan. Nie net die gesig nie, maar ons wil kyk na haar as 'n geheel. Ons wil bietjie fokus op kom ons kyk, ons gaan bietjie kyk na die RID, die Renewal Institute Diet program waarna ons 'n bietjie gaan die onnodige vetjies wat mense nie altyd lekker kan van ontslaa raak nie, 'n bietjie op daai te fokus. En dan gaan ons ook 'n bietjie kyk na body treatments en 'n bietjie lekker skincare routine en al die lekker dingetjie net om weer daai self-confidence boost en net weer lekker glow en 'n hupstootjie in daai rigting te gee. Hoe klink dit vir jou? Baie excited. Wel, jy is in baie goeie hande en dit is so lekker om jou deel te hê van hierdie reis en van ons program. Baie dankie, Minkie. Ek waardeer dit verskriklik baie. Vroeg in die episode het ons gesien hoe die span by Skin Renewal 'n kyker onder hande neem om hulle selfvertroue 'n hupstoot te gee vir 'n nuwe lewenshoofstuk. Kom ons gaan kyk hoe hierdie kyker nou die lewe aandurf. Hailey, welkom terug. Jy lyk pragtig. Baie dankie, Mikkie. Hoe voel jy? Fantasties. Is daar vir jou iets wat regtig uitstaan in jou vel as jy vir jouself in die spieël kyk? Wat is vir jou die grootste verskil? My double chin is weg. Dit is almal se droom. You know, as jy my mooi gekyk het 2 maande terug, het ek soos 'n brilpadda gelyk. Ja, dit is vir my die grootste ding gewees het. Ek 'n bietjie van my kin verloor. Maar jy lyk ongelooflik mooi. Ja. Janine, vertel ons bietjie, jy was Hailey se dokter gewees. Wat was vir haar, behalwe sy gesê het haar dubbel ken, wat was vir haar 'n ander groot velsorgprobleem gewees? So met Hailey spesifiek was daar 'n klompie verskillende aspekte waarop ons gefokus het. Voor groot probleem was maar ons het na die gewig gekyk, ons het na die body treatments daar gekyk vir spesifiek en dan 'n bietjie laser hair removal want sy het gesê daar was 'n bietjie haartjies op die gesig wat al geplaai het. En dan het ons net bietjie gefokus op overall rejuvenation want sy het gesê sy soek net weer bietjie van 'n hupstootjie. So ja, ons het na meestal op daai verskillende aspekte gefokus, bietjie hier, bietjie daar en dit net lekker saam gekombineer vir haar. Mm. En as jy nou dink aan die toekoms, die pad wat voor lê, Hailey, hoe lyk jou velsorgroetine nou vorentoe? Wel, ek het nou geleer elke oggend moet jy jou gesiggie was, die treatments wat jy moet gebruik en nou jy moet tyd vir extra bit of care. Nie net in die oggend en die aand en so ek het vir myself 'n skedule uitgewerk. You know, so I'm trying to stick to it. Been an amazing journey. Hailey, as jy nou vir jouself in die spieël kyk, hoe voel jy? Voel jy daai selfvertroue van jou het 'n hupstoot gekry? Ek kan nou sê soos ek sal nooit in die tipe outfit geloop het nie, maar
ik heb nu de confidence om dit te doen. Mm. Because ik heb niet nodig om nou net rokken te dragen. Ik kan een broek dragen. Zo. So, dat het een groot verschil gemaakt voor mij. Oh, je hebt zelf gezegd van die outfit en je lijkt prachtig. Ik is mal oor die, al die zwart. En van je kroontje tot je toontje is nou baie mooi. Maar ons het Femienke Eilers hier vandaag en sy gaan soms of jou een paar wenke gee om jou nog daar verdere hupstoot te gee. Amazing. Mieke, hoe ongelooflijk mooi lijkt Hailie. Ek is mal oor die swart wat ze aan het van kop tot tone. Absoluut, Hailie, jy lijkt prachtig. Jy weet definitief waarvan jy praat. Baie dankie. En ek is so blij vir jou, want ek dink as 'n mens soveel gewig verloor, dan kry jy daai selfvertroue en nie net in hoe jy voel elke oggend as jy opstaan nie, maar om by die deur uit te loop, om in 'n moeilike vertrek in te loop by die werk, om die moeilike dinge in die lewe met so 'n bietjie meer woema aan te pak. So ek gun dit absoluut vir jou. En klere kan beslis daarmee help ook. So my wenk vir jou sal wees, ek dink jy mense hoef altyd die bank te breek met die nuutste modieuse items nie. Ek kan sien jy is on-trend met jou uitrusting en baie mense is bang om die nuutste ding in die tydskrif of online te bestel want flip, hoe kry ek die geld daarvoor en ek wil nie klere afbetaal nie. Ek het nou net vir 'n vriendin vertel of voorgestel om 'n uitrusting te gaan aanpas in 'n duur klerewinkel. En daarna in 'n goedkoper klerewinkel en daarna in haar eie klerekas. Dieselfde tipe items kan in 3 verskillende prysklasse voor jou beland. Een baie duur, een bietjie meer bekostigbaar en een absoluut vir net huis klaar daar. So as jy met 'n ander oog daarna kyk, gaan haal inspirasie in 'n duur fashion forward designerwinkel, gaan kyk of jy dit kan toepas in 'n meer bekostigbare klerewinkel en dan gaan kyk jy hoe naby jy daaraan kan kom met jou eie klere by die huis. Mm. Indien jy nie gemaklik voel met prints nie, ek weet as 'n mens groot en ongemaklik voel in jou eie liggaam is prints iets wat mense baie versigtig is voor. Stel ek voor dis iets wat jy nou absoluut pursue. Ek dink 'n bold animal print sal daai groot, warm, bubbly persoonlikheid perfek uitbeeld. Awesome. I'll take the advice. sy weet ook waarvan sy praat. Baie dankie. Ja, Hailie, jy lyk regtig verskriklik mooi. Ek kan sien jy straal en jy blom. En ek wens regtig net vir jou alle beste vir jou toekoms. En dankie dat jy deel was van ons reis. Ek moet vir Mientjie baie dankie sê. En vir Skien Renewal ook. Vir alles wat hulle vir my gedoen het op my journey wat ek gehad het. It's not done. The best is yet to come. Awesome.